Hierdie podsending bevat gekruide taal. This podcast contains strong language. Jou ma se Welkom by nog 'n episode van Wat 'n vloekwoord, 'n podsending oor vloek, skel en ander taboes. Hierdie reeks word moontlik gemaak met die finansiële en tegniese ondersteuning van die Suid-Afrikaanse Akademie vir Wetenskap en Kuns, Bluetech Computers en watkyk.jy.co.za. Ek is Gerhard van Huyssteen en in hierdie episode gesels ek met een van die SA Akademie se bekroonde regisseurs, maar wat nou ook een van Suid-Afrika se bekendste Hollywoodsterre is, en waaroor 'n bekende internasionale filmkritikus geskryf het. He reminds one of all those inarticulate movie heroes of the 50s, Ben Gazzara, James Dean, Marlon Brando. Dis ons eie Neil Sandilands. So Neil, jy het inderdaad verrys van die onskuldige Bertus en Meester en Bart in Sewende Laan tot hierdie internasionale booswig soos Titus in The 100 en The Thinker in die bekende reeks The Flash. Is dit toevallig? Mens kan daai vraag op 7000 maniere antwoord. Maar ek dink waar ek nogal gelukkig was in my traject, sal mense sê dat rolle het na my kant gekom wat ek dink, daar is daai element van art imitating life en life imitating art. Dit was sielkundige tipe van archetypes wat ek op daai stadium van my lewe moes verstaan en dit is werklike voorreg om to be presented with such opportunities. So, dis 'n geweldige voorreg om die materiaal te hê waarmee 'n mens bietjie kan gaan worstel, jy weet, en gaan kyk na, jy weet, wat is die psigiese ruimtes daarvoor. Hierdie booswig, wat verteenwoordig daai archetype, né, wat as 'n taboeagtigheid wat 'n deel is van daai archetype, nie waar nie? Ek dink die booswig, hoe beter jou booswig in jou reeks is, the more credence it lends to your protagonist. Jy weet, so dis 'n wisselwerking, hoe beter ek daai formule opstel, of daai tensions create, wat tussen jou, kom ons sê dan nou, die benevolent en die malevolent exist, hoe beter kom jou protagonist daarvan af. So, dit is 'n baie belangrike deel van storie vertel. Hierdie vorste wat mekaar hoe kom ons sê, uitdaag, as het ware. Maar die booswig het baie meer plesier. To play a straight hero is 'n geweldige moeilike ding. Daar is so 'n rule of thumb, wat ek al gehoor het, ek sê nie dit is empiries verifieerbaar nie, maar as jy gewoonlik die ouens wat sulke nice dudes op in films en so speel, jy weet, the heroes, dit is nie noodwendig te sê dat hulle sulke gawe seuns is in die regte lewe nie, en die inverse is natuurlik ook waar. Jy weet, daar is wel 'n moontlikheid dat die ouens wat booswigte speel nogal uiters gaaf kan wees as normale mense. Ek het dit iewers het ek gehoor, as jy regtig wil weet wat evil is, dan gaan praat jy met jou dominee. En as jy regtig wil weet wat goedheid is, dan gaan praat jy met 'n ou wat op death row sit vir moord. Sjoe, dis eintlik pragtig, nee, en dit pas mooi in hierdie podsendingreeks, in dat, jy weet, die een wat vloek in die openbaar beteken nie noodwendig dis die slegte persoon nie, of andersom, jy weet, dit pas eintlik baie mooi hierby in. Jy gaan nou, ek bly gou vir 'n oomblik by die archetypes, wat jy sê, jy weet, is eintlik ook jongse yin en yang, nee, jy kan eintlik amper nie die slegte karakter, die goeie karakter mooi sien en verstaan, as daar nie hierdie slegte karakter is nie. En ek dink daar's 'n aanvaarding daarvan dat daai kragte natuurlik binne in elke mens is. Ek dink wat sonder om dit vir hom te interpreteer, maar ek dink NP van Wyk se ondersoek na Raka
Byvoorbeeld, jy weet, as jy die bose element wat in elke siege bestaan. Ek dink 'n mens moet weet dat jy as mens tot daai uiterstes, I think you are capable of incredible benevolence, en dan zeer sekerlik also a malevolent aspect. Neil, ons gaan nou eers hier afdraaipad vat. Gewoonlik vra ek vir mense taboewaardes van woorde. Nou dit gaan hier oor hoe taboe of sosiaal onaanvaarbaar jy dink elk van hierdie woorde vir mense in die algemeen is. Met ander woorde nie vir jou nie. Hoe onaanvaarbaar dink jy is dit vir ander mense? So 1 beteken dis glad nie taboe nie, 'n 9 beteken dit is baie taboe. As jy reg, jou eerste 3 woorde is, en hulle is gekies, en jy sal weet hoekom het ek hulle gekies. Jou eerste 3 woorde is my foodie, werfetter en taratees. 0 taboewaarde. Al 3 van hulle. Ek dink nie dit is kragwoorde per se nie. Ek sou, jy weet, as mense, if they take offense at those, kom sê so 1, 2, miskien. Jy weet dat waar my foodie vandaan kom, nee? Nee, vertel asseblief. So dit is, ons het hom so uit die Portugees Maleis uitgekry, en daai my is ma, en die foodie kom van fodder af, wat fuck geword het in Engels. So a my foodie is dus a motherfucker. Ja. So dis die Afrikaans vir motherfucker. Yes, en dan moet ek jou vra, ja, taratees. So ek het die woord die eerste keer by jou gehoor. Toe gaan begin soek ek die woord. Ek kry dit in geen Afrikaanse woordeboek nie. Ek het internasionaal gaan soek, en al wat ek kan kry is dat dit dalk 'n woord was wat gebruik is vir 'n groep plaaslike inwoners in Kanada. Jy weet, van die oorspronklike inwoners in Kanada, dat dit die naam is wat die Engelse vir hulle gebruik het, die kolonialiste vir hulle gebruik het, the Taratees. Maar wat beteken taratees vir jou? Weet jy waar dit vandaan kom? In die geval van taratees het ons 'n meneer gehad op skool. Hy was 'n rugby afrigter, meneer Haasbroek, hy is nie meer saam met ons nie. Maar in deel van sy aanbod as afrigter was die gebruik van hierdie woord, jy weet, is tipe van 'n uitskel, dog aansporing. Of as jy iets nie reg doen nie, jy weet, ek het die woord daar by hom opgetel, en ek doen nogal baie moeite om te luister na mense wat vernuf het met die aanwending van, wat die taal goed besig, en ek tel woorde by hulle op, en ek maak dit deel van my aanbod. So, taratees was vir my 'n no-brainer. Ja, ek raap dit daar op, en ek gebruik dit as 'n skelnaam. Ja. Maar 'n liefderike skelnaam. Maar, okay, hierso raak jy nou vir my aan iets wat vir my baie belangrik is, en ek hoop ons kan baie keer terugkom na hierdie begrip toe. The Halcyon tone. Dis, soos jy nou gelees het, is ek 'n groot Nietzsche aanhanger. Maar what occurred for me is as jy nie die tone van Nietzsche reg lees nie, as jy nie sy invalshoek reg lees nie, you're gonna be lost on it to the meaning and the wisdom of its words. Jy moet hom eers in jou kop kry, en you have to picture this man in a really, really exalted state, cheerful and benevolent. He says the most arrogant things. Maar as jy hom reg lees, dan verstaan jy, this guy was having fun. He was having so much fun. Jy verstaan wat ek bedoel. So, the Halcyon tone, en om terug te kom na taratees toe, in jou aanbod, hoe jy 'n ding sê, dink ek met jou lees van 'n situasie moet so goed wees en intact wees, dat jy in jou aanbod dit kleurryk kan gebruik, en seker maak dat die
enkodering, dekodering daarvan beide kante vir jou as die ou wat dit aanbied en vir die ore wat dit hoor dat ons op dieselfde blad is. Then you can do anything. Then you can take your audience any place because they already know that, listen, I'm really coming from as good a place as I can possibly be, you know. En ek dink, en ons gaan net nou terugkom daarop by in sosiale media en so aan deesdae, gaan baie van die toon dus verlore, want dit is net soveel woorde op 'n skermpie wat verskyn, en dat mens dalk iets daarvan verloor. Ons kom flissies daarby terug. Ek wil gou, jy het groot geword in Randfontein nie waar nie, nê? Yes, ek noem dit altyd en weer eens, ek noem dit as 'n klomp myners. Jy weet maar natuurlik is nie almal daar net myners nie. Ja. En daar's ook niks fout natuurlik met myners nie. Nee, dus ek gebruik dit, it's a badge of honor as far as I'm concerned. Natuurlijk. Nou, as 14-jarige het jy toe op die stel beland van die TV-reeks Meester. Kon jy agterkom as 14-jarige dat mense daar op die stel probeer het om nie te vloek voor jou nie? Of was jy maar gewoon deel van die rolverdeling en hier gaat ons? Ek dink 'n bietjie van beide. Ek dink dit het afgehang van die betrokke persoonlikhede. Daar is mense in daai groepering, wat ek geweldig waardeer daarvan. Dit was 'n eerste blootstelling met mense wat ek dink in die, kom ons sê in die kunstewêreld is dinge is bietjie meer gangbaar. Of daar's miskien 'n losser omgang met taboes en sulke tipe van goeders. Dit was makliker geweest daarso. Maar binne in daai figurering het jy ook iemand gekry, byvoorbeeld soos 'n Michael Atkinson, who was a consummate gentleman. Jy weet, jy sal iemand soos 'n Annie Basson, Martinus Basson, hy was nou nie deel van daai betrokke groepering nie, maar die punt wat ek probeer maak is, as jy ooit die voorreg het om aan die voete te sit van iemand wat die taal goed besig, soos onder andere 'n Martinus Basson, of 'n Johan Meiburg, of selfs 'n prof Rousseau, daar van Vrystaat af. En you can infuse your own lexicon with their appropriation of language. Is dit 'n wonderlike ding. Nou, kan ek ook vir jou sê, dat daai mense, soos Annie byvoorbeeld, is gekend daarvoor, dat, jy weet, as die stuwing bietjie rof raak, dan sal sy sommer maklik sê, God! Jy weet, David Minnar byvoorbeeld, met alle respek, en ek hoop nie, hy kruisig my hiervoor nie, maar, jy weet, daar is oomblikke van frustrasie, en dan, wanneer die mense 'n kragwoord wel gebruik, dan het dit soveel impak. It's unmistakable what they are trying to articulate. Yeah. So hulle het beide in hulle aanbod gehad. Hulle is nie net 'n klomp matrose nie. You know. Hulle was ook geweldig behendig. Wat is 'n goeie woord? Vernuftig met die aanwending van taal. Jy weet, it wasn't like just a one-track thing. Maar ek het baie blootstelling gekry aan verskillende maniere van dink, morele andershede, ja, en dan zeer sekerlik by vloek, net suiwer vloek. Maar was dit vir jou 'n tipe van 'n eerste, want ek bedoel jy's 'n 14-jarige kind, tipe van 'n eerste blootstelling aan vloek of nie noodwendig nie? Nee, ek dink nie, ek het so sheltered groot geword nie, maar ek dink ook nie, vloek was nie 'n ooraanbod in ons huis nie. Jy het baie beslis, as daar 'n vloekwoord gekom het jy geweet die hel is los. Maar dit is nie asof ek in 'n nuwe wêreld ingestap het nie, nee. In 'n onderhoud met Hanlie Retief in 'n rapport van 20 September 2020, verwys jy na boereordentlikheid en jy vertel eintlik dan 'n verhaal meer wat dit gaan oor gedrag en so aan. Dink jy vloek is deel, of nie vloek nie, is deel van hierdie boereordentlikheid, of het dit niks daarmee te maak nie? Dis 'n interessante vraag.
kyk, daar's 'n ongeluk daaraan verbonde dat boer hoofletter B en boer, kom ons sê klein letter B. Jy weet, daar's 'n tipe van 'n kruisbestuiving dat menige van hierdie mense is uiteraard of saai boere, jy weet, of veeboere of sitrusboere. Hulle is dit ook. Maar boer vir my, en ek gebruik NP van Wyk Lou hier so as 'n verwysings of 'n vertrekpunt. Die begrip van boer is baie meer encompassing as dit. En ek dink dit het baie te maak met 'n metafisiese begrip, which is by the way not doctrine, certainly not Calvinist doctrine, but understanding the metaphysics of wat 'n boer is. In die voege sou ek sê, jy kan 'n Xhosa boer kry en 'n Zulu boer kry en 'n Italiaanse boer. Dis 'n metafisiese verwysing vir my. Dit is, and it's because that metaphysical connection was intact, dat hulle, en ek gebruik van Wyk Lou hierso, hy skryf hierdie pragtige lyn oor die lafaards, en kyk, hy het vir haar verwoord uitgewys. Hang on, julle almal gaan nou op hierdie bandwagon van hoe cool ons is, en wat ook al, nee, julle verfetters, die meeste van julle was 'n klomp verraaiers, en joiners, en lafaards. En dan skryf hy die beautiful lyn van in die eerste persoon of groeps vir die klomp lafaards, en hy skryf, op ons velle was ons versot. Ek love hy lyn, want die boer is nie op sy vel versot nie. In fact, om sy vryheid, en vry van die juk van, kom ons sê dan nou maar die Britte of die Hollanders, hy's Afrika. Hy integreer, hy's expansive, en om daai vryheid, kom ons sê dan in die progeny voor te dra, is hy bereid, hy is die laaste ou wat sal beklei, maar as hy beklei, dan decimate hy. Maar en hy's nie buite, there's a great reverence there, almost fearless, but it's not the same as, let's say, a suicide bomber fundamentalist. It's not that thing, there's a reverence there. En om daai ding vir sy nageslag te verseker, is hy bereid om nie op sy eie vel versot te wees nie. Dis hoe ek hom lees. Neil mag moontlik heeltemal verkeerd wees, maar ek sit nie 'n full stop daarop nie. Dit is 'n ding wat ek by Johan Meiburg ook geleer het, wat so fantasties is. Ek dink die tyd juis nou vir ons is nie om fundamentalist positions in te neem of te verabsoluteer nie. As ons regtig luister na mekaar, gaan ons met mekaar gesels in kommas, kommapunte, ellipses, vraagteken. Once again, the halcyon tone. What is being said here? And to quote Nietzsche, it is a peerless privilege to be a listener here. Ja. Wat jy sê is dat daai misappropriation gaan dus daaroor dat die term wat eintlik soveel metafisiese betekenis saamdra, eintlik so maklik misbruik kan word vir kleinighede met punte en uitroeptekens in plek van kommas en kommapunte, as ek jou reg verstaan. Ja, ek dink vir 'n regte boer sou dit nie eintlik saak maak wat jy doen nie. Ja, inderdaad, nee. To be quite honest, en hy gaan ook nie vir jou probeer vertel jy moet soos ek dink nie. If you don't figure that one out for yourself, then you lost. Dit is waarskynlik mense wat hulle metafisiese konneksie is in plek. And that is what makes them the thing of mythology. Ja. Is dit vir jou makliker of moeiliker om in 'n ander taal te vloek? Die ontwikkeling van language is 'n ding waarna mense moet kyk. Ek dink die jaar wat ek spandeer het as 'n uitreilstudent in Amerika, het my geweldig goed toegerus, want my Engels was power, om die minste te sê. Daai jaar as 'n uitreilstudent, ek was jonk genoeg om, jy weet, die taal min of meer in die mond te kry. Jy weet, en ek dink daar was nog ontwikkeling wat gebeur binne in die mond en die aanbod, dat hy vir my redelik gemaklik gekom het. Maar
dit het my 'n baie lang tyd gevat om Engels, ek sou sê ek is Engels magtig. Ek dink ek het eers gemaklik geraak daarmee as 'n akteur, toe dit, soos ek gesê het, sedimented knowledge is, dat ek in beide tale, that I can rap impromptu. Ek hou nie daarvan om net, just to ramble on. Ek hou nie baie daarvan nie. Ek hou daarvan, daar is so klein breekdeel van 'n sekonde waar ek oorweeg wat dit is wat ek probeer sê. En ek bewonder mense met daai vermoë. In 'n gesprek soos byvoorbeeld met Johan Meiburg, daar's lang stiltes. Jy weet, dan kan jy sien, hy is besig om te reik na presies die regte woord om daai begrip oor te dra. And when he nails it, it just makes so much sense. Jy weet, as jy kyk hierso ter plaatse, ek staan verstom deur die rap wat, nou is ek al klaar weer in skewe terrein. Ek weet nie of 'n mens mag sê coloureds meer, of weer breinmense, wat is die korrekte benaming deesdae? Maar kom, jy weet presies van wat se contingent van mense ek praat. En dan kom sê dan nou maar spesifiek hierso in die Kaap. Ephraim Gordon stuur nou die aand vir my, hierdie ouens wat net so sit en impromptu, hulle sit in 'n kar, en hulle is besig om op 'n rap loop, jy weet, maak hulle woorde in the spur of the moment. Hulle sit daar so in, daar's 'n woord daarvoor. Maar hulle maak die rym, die rym daar in die motor op, and they so good at it. Ja. And it's all street. Hulle dink nie daaroor nie, daai gryp na die volgende ding wat rym, kom instinktief. Dis 'n wonderlike skill. Ek dink as mense aan die ander kant wat nou luister, hopelik sal hulle verstaan that to me it's not that self-evident, but there's nothing in my presentation that I would want to make you feel uncomfortable. So I've got a more encompassing view of that. Quits man, kom ons noem dit nou maar net soos wat ook al, jy kan my noem net wat jy wil. Hoe wil jy genoem word? Well, okay, as jy nou nie daarvan hou is, ek sê kleurling nie, dan okay, fine, ek kan daai adjustment maak. Graag. But for me, it's not so. Ek weet nie eers in wat se omgewing ek myself mee bevind nie. What is right and just? Why is that even important? Let's move on to the next thing, En hoe moeilik dit is om dit te bepaal en dan die fout te maak en eintlik dikwels binne konteks, buite konteks aangehaal te word, sonder dat dit jou intensie was. Weer terug na daardie toon, nee, die toon waarmee dit gesê word. Yes, and there's a thing that Slavoj Žižek said that made me sit up and think about this. And he argues that ons moet jokes oor mekaar kan vertel. Ons moet die ander ou kan uithaal, 'n bietjie, in a cheerful and benevolent way. That's why it's a joke. We have to tell racial jokes. That's far more healthy than the alternative, because when the jokes stop, the bombs start. Yep. As ons nie meer vir mekaar kan lag nie, en die verskille wat ons wel, because die verskille is mos obvious. Ja. Goed, daar so 'n swart ou, daar so 'n bruin ou, daar so is iemand met groot tiete, whatever, maar hierdie goed is visible, it's observational. En as 'n mens 'n ruimte kan vind waarin die aanbod en die hoor daarvan weer eens waar almal op dieselfde blad is, it's a good thing. Dis eintlik pragtig en ek wil hê ons moet na die advertensiebreek praat ons weer daaroor. Net voor die advertensiebreek, en jy het nou eintlik my ingelei daarin sonder dat jy geweet het, want ek wil hê ons moet na die advertensiebreek ook spesifiek praat oor jou nuwe liedjie, die ballade van Frik en Dot,
of die Goue Graal. En as jy nog nie hierna geluister het nie, dan vra ek, jy moet nou in die advertentiebreek stop gou alles en gaan luister eers op kyk en luister eers op YouTube verder daarna, want na die advertentiebreek praat ons verder daaroor. Ons is nou terug. My naam is Neil Joseph William Sandilands en jy luister na What the Vloekwoord. Voor ons 'n bietjie praat oor moderne forme van sensuur, kom ek gee eers vir jou 3 woorde, en weer eens, hulle is baie doelbewus gekies, so jy moet sê taboewaarde 1 tot 9, 1 is glad nie taboe nie, 9 is baie taboe, en vir ander mense, nie vir jou wat Neil Sandilands is nie. Hier is jou 3 woorde. Borste, pramme en tiete. Borste, zero. Ek kan nie dink, as jy dink borste is, dan het jy 'n probleem. Pramme, ek dink kan bietjie meer aanstoot gee. Ek dink nie vroue sal daarvan hou as daarna verwys word. Tensy hulle die vermoë het om hulle self, jy weet, as hulle self verwys na my pramme, dan kan jy dit maar, en so ek sal sê, miskien 'n 3 of 'n 4 daarso. Tiete dink ek soortgelyk, dit was interessant geweest vir my, van al die goeders wat in die ballade van Frik Dot aangaan, was die tiete die een waarna ek natuurlik, daar was 2, waar ek gedink het, dit is potensieel sensitief, en ek het mooi gaan dink oor alles, en ek het net voet by stuk gehou, en ek kom van Randfontein af, ek weet wat op die vloer gesê word, ek weet hoe girls self daaroor praat, so ten minste is daar 'n deursnit van die verteenwoordiging van wat ek probeer doen daar, so wat akkuraat is. So tiete in daai konsep, in daai konstruk, was nie vir my 'n probleem nie, alhoewel ek sensitief daarvoor was. Ek het geweet dit kan potensieel aanstoot gee. Marita van 'n Vyver en Karen Zoid het byvoorbeeld. Ek het in feite vir Karen gevra of sy nie die female vocal vir my wil kom doen nie, want ons wil baie graag saam collaborate, en ons doen dit baie lekker saam, en sy het vir my gesê, nee, ek dink nie ek wil tot die met die titel wees nie, which is fine, and we could laugh about that, en ek het gedink dit kan jy weet, Natuurlijk. Ek kan sien, haar figurering in die wêreld is anders, sy's 'n verantwoordelike ma, sy's 'n gesigspersoon binne in 'n groep, jy weet, kom ons sê dan maar ons klein groepering mense hierso, haar status het verander, en ek dink nie dit sou lekker fun gewees het, maar ek kan totaal sien hoe dit nie haar sou dien nie, en ek dink nie, she doesn't want to venture into those areas. Marita van 'n Vyver ook het gesê, ja, dit is die een ding wat vir haar nie lekker op die oor sit nie. So gee jy hom dan, wat? Ek sou sê by 4, nee, 3, 4, ja, maar, nee, ek dink daar's genoeg, what are you going to call them, bricks, dis tiete, jy weet, is daai fyn lyn van Eddie Murphy sê dit, in, ek dink sy Raw, nee, en hy doen dit so goed, hy sê, if you had a choice between somebody telling you, like, jy weet, kom ons sê nou, daar's beautiful string music in the background, and I want to make love to you, jy weet, or the alternative is, I want to grab you by the back of your neck and fuck the shit out of you. Which one are you going to go for? You know, so there lies once again, the tone in your presentation. As jy dit nie herhalend gebruik, gaan, jy weet, dan is dit afstootlik, natuurlik. Die ander een was Wit Willem. Natuurlik, Chris Du Plessis het my daarop gewys, maar ek was ook bewus daarvan, is quotes, nou sê die ou Wit Willem, dit is nou, I don't know, it's some sort of racial superiority or whatnot. No man, gaan kak in die milies, as far as I'm concerned.
die uitdrukking soos wat ek hom ken, of soos wat ek hom geassimileer het, is, as 'n ding goed loop, lekker loop, die saak is nou reg, dan was die uitdrukking, en die kunstenaam is Willem. Absoluut. Die idee is goed, dinge stroop, jy weet, dis waar dit vandaan kom. So, enige iemand wat 'n fan daar vind ek, ag man, ek sal bid vir jou. Kom ons gee net gou 'n bietjie konteks hier, as daar dalk iemand is wat nie nou al gaan luister het na die ballade van Frik Dot, oftewel Goue Graal nie. So Neil, ek sit nou nie hier met 'n heuningkwas nie, en ek is nie skaam om te sê nie, ek luister eintlik eerder graag Afrikaanse popmusiek, maar liewe jemmel, toe ek die eerste keer hierdie ballade van Frik Dot geluister het, ek was sprakeloos. Dis 'n hoogtepunt wat my betref in die Afrikaanse musiek skat. Dit roep goed op van wat is daai ding van Koos Du Plessis van Nooit Gedacht? Pad na nooit gedacht, dit het daai selfde gejaagdheid en die verhaal wat dit vertel, en Valiant Swart se Mystic Boer. Jy het net nou verwys na Raka van Wyk Lou. Ek het selfs toe ek dit die eerste keer gehoor het en gesien het, en ek het vasgenaal gesit en kyk na hierdie video. Ek weet nie, het raak aan by my opgekom, ek weet nie hoekom nie. Dalk iets van hierdie argetipes wat jy juis hierin vasgevang het. Genoeg van die heuningkwas, want dis werklik, dit kom uit my hart uit as ek dit sê. So dit, vertel dalk gou vir ons die storie wat jy in hierdie ballade vertel. As ek net so vinnig konteks kan verleen daarin, die ontologie van die sang is nog steeds iets wat my verbuister. Ek is nie heeltemal seker waar dit vandaan gekom het nie, maar ek het nou die puzzle min of meer mooi uitgewerk. Willem Welsyn het klomp jare terug, toe hy nog betrokke was by Rolling Stone, het hy 'n foto, en dit was gepubliseer gewees, van Arthur Dennis gevat, wat so met 'n klein dagga, ek weet nie wat noem mense goed nie, kop of head of wat ook al, maar dit lyk soos 'n klein kersfeesboompie. Nou staan hy so met dan hou hy die dagga dingetjie so na die lens toe, en hy is in sagte fokus in die agtergrond, en dit is gepubliseer, en Arthur Dennis en Rudy Dennis, wat ek het geweldige waardering vir hierdie ouens, ek het hulle die eerste keer op straat, het ek hulle raak geloop, en vir iemand om my skrik in die lyf te jaag, wanneer het kom by, jy weet, ondeurendheid, wil nogal gedoen wees. So, ek was bevoorreg gewees om vriende te raak, en Arthur stuur toe vir my op die 26ste Desember, stuur hy vir my hierdie fotootjie wat Willem Welsyn toegeneem het, en hy wens my, kom sê, goeie Boxing Day toe, 'n dag na die tyd. En hy nou WhatsApp ons mekaar. Dis nou 2019, 26 Desember 2019. Dis reg, ja. Nou sit ek in Los Angeles, daar so in my agterplaasie met so 'n lemoenboompie. Nou tekst ek en Arthur heen en weer, en hy sê, nou Sandy, ons moet 'n song doen. Jy weet, en ek dink, okay, dit klink lekker. Wat doen ek dan nou? Jy weet, ek kan gou, jy weet, nou probeer ek by hom uitsniffel, nou, maar Arthur, wat se temas stel jy nou byvoorbeeld aan Laan? En ek gaan dit nou vir jou program, gaan ek dit presies sê, soos wat ek het die tekst nou nog op my WhatsApp. Hierdie is 'n woord wat vir my geweldig moeilik is om oor my lippe te bring. Ek dink op daai rangorde wat jy nou genoem het, sal hy vir my 10 hê. En laat ek eers vir jou inleiding gee oor die betrokke woord. Chris Kreef, wat die Kreef Hotel by op die koppie altyd, ek het eendag vir hom gaan kuier in Tilbag. Toe sê hy vir my, Neil, jy moet weet, hier in die Boland gebruik ons nie die woord poes, dis 'n vloekwoord nie, ons gebruik hom as 'n komma. Nou die betrokke woord, daai woord, jy het my nou baie ver gekry, want daai woord is vir my die moeilikste om oor my lippe te kry. Maar,
Arthur stuur toe vir my 'n teks. Hy sê, nee, ek weet nie. Ja, ons moet 'n liedjie doen, maar daar moet bankrowers en posse in wees. Net so. Dus gaan ek, okay. En letterlik, ek het daar in die oomblik gesit en begin tekst. 10-4 Kopperhaal van die Noord-Transvaal, Frikkie was die bang, hy is 'n man van stal. Op die agtersiet is Dottie, sy's 'n minks en skraal. Voorwaarts mars, ons soek die Goue Graal. Stuur dit vir hom. Hy kom terug. Quits, ja, dit is seker een van die beste intros ooit. Ek skryf aan, but nonplussed. Dottie hierdie tiete, maar blik neutraal, Frikkie hierdie wiele, hy onthou haar kaal, gestrand by die stripklub om hy blink paal, toe sy ontboesem oor die bose en die Goue Graal. So gaan ek aan, ek stuur dit vir hom, hy kom terug, hy is my genigtig, maar nou is hulle op pad na een of ander musicfest toe, en hy sê, as jy so aangaan, dan is die song klaar voordat ek breek trap. Wat toe inderdaad die geval is, toe hulle aan die ander kant kom, hulle het selfoon ontvangs het hulle verloor, toe hulle aan die ander kant kom, toe is die totale ballade, daai 7 minute 33 stuk, het so uitgekom in one sitting. Punt wat ek probeer maak is, daai idee, soos ek wonder baie keer daaroor, is 'n ding wat in die eter gelê het, en ek was op die regte tyd, op die regte plek, en dit is gechannel, daai song behoort nie eers aan my nie. En toe, eers later, in nabetragting, het ek agtergekom, oh my word, hier is leiers, wat hier so lê. Jy weet, daar's 'n eerste lees daarvan, daar's 'n tweede, derde. Ja. Hy het 'n soort van selfs so ver as metafisiese waarde, en dan ultimately, the sort of, the ultimate philosophical question, the one being suicide. Dis alles verweef daarin. And did I know any of that whilst I was writing it? None. Maar Neil, ja, jy kan jou ook self nou nie hierso, om nou mooi Engels te gebruik, shorts sell nie. Daai vermoë om die regte woord te kry, dit is tog nie, dis die verskil tussen iets wat aangeplak is en iets wat uit die hart uitkom, nie waar nie? Yeah, authenticity is a thing. Definitely. Dis presies wat ek bedoel. Jy weet so, ek kan verstaan hoekom, selfs ek dink in die verlede, en miskien nog steeds, ek neem so 'n bietjie aanstoot, wanneer ek musikale aanbod hoor. Ek gaan nou nie name by dit sit nie, maar daar's 'n tipe van 'n veneer, dis 'n maklike, ryk, reach for words, jy weet, hulle gebruik byvoorbeeld sometimes nie as die double negative wat in Afrikaans voorkom nie, en dit is bloot maklik, jy weet, ek kan dit, die inhoudswaarde daarvan is gelykstaande vir my aan 'n graad 1 skoolkind behoort dit te kan doen. En ongelukkig is dit die breë aanbod wat ons in Afrikaanse musiek na moet luister, en jy weet, ek is nie die persoon om het noodwendig aan te spreek nie, maar ek dink the powers that be, miskien kan hulle net vir 'n oomblik bietjie stil sit en dink wat hulle actually besig is om te doen. Wat Afrikaans in staat toe is, voel ek kom nie tot sy reg nie, en die ouens wat alle vuil daarvoor het om wel in daai realmes te werk, het dit nie regtig stemme nie. Breë stemme nie. As jy nou praat van hierdie breë stemme, dan vermoed mens, daar sit ook 'n breër publiek daar agter, nee, 'n groter gehoor, want daar is ook van die ballade is daar ook nou 'n radio edit beskikbaar. Ja, correct. Ja. Waarom 'n radio edit? So Rian, ek het 'n lekker launch gesoek vir dit, jy weet, om so 'n oomblik. En Rian kom ook van Randfontein af. Rian? En ons is oor Rian van Heerden, but the drive at 5 doen, of nee, the scenic drive, I beg your pardon. Op Jacaranda stereo. The scenic drive. Yes, ek het hom genader en ek het die song so vir hom aangebied, maar die probleem was nie die vloekwoorde of enigiets was dit daar binne in, dit was regtig die tydsfaktor. Toe het ek vir Marius Brouwer, wat vir my uit die mixing en die engineering daarvan het hy behartig. In fact, he was
let's say musical director of it. Toe vra ek vir my, kyk, as ons hierdie met en daai sny en wat ook al, en ons haal daai mid-uit sections uit, die song werk nog, maar kom ons kyk of dit 'n moontlikheid is om dit te reduseer dan na 4 minute 30 toe. And I think he did a marvelous job, en so daai was net 'n geleentheid om dit to get it out into the ether, as it were. Ek het gehou van die gedagte daarvan, okay, hier is ons op Jacaranda, en Rian het gedink dit is 'n lekker song, sy ingenieur het gedink dit is fuck. En they gave me the go-ahead to do that. So dit was eintlik 'n bietjie meer van 'n artistieke uitdaging om te kyk of ek die song kan reduseer na 4 minute. In die radioweergawe was vir my verskriklik opvallend, want toe ek om die eerste keer luister het ek gedog, okay, Tiete gaan uitwees. Maar Tiete bly behoue. En die enigste ding, daar was 'n paragraaf of so wat strofe of so wat geskrap is. En die enigste ander ding wat my opgeval het is dat by Fokken of so iets, julle die klank bietjie uitgehaal. So die woord word net nie uitgespreek nie. Maar Tiete kom voor en bebliksemd en so aan. Was Jacaranda dus gemaklik daarmee om dit uit te saai? Well, dit is uitgesaai, so I think there lies the, I think there's that fine line of what is permissible. Ek dink dit is miskien, en ek dink sekerlik in die aanbod ook daarvan, dit is autentiek, so if it's that, then why do we need to, have deaf ears for it? En ek dink ook ons kan 'n bietjie meer mature raak. As Afrikaners, jy weet, die borsrok is maar ons, jy weet, ek dink nog, wat ons nog nie reg gekry het mooi is om na onsself te kyk is fucking sexy. Daar's min ouens wat dit regtig kon regkry. Ek dink Mani van Rensburg met sy aanbod van Elise Kaywood, kom ons rest in peace, maar daai toneel van wat met daai kort deursigtige rokkie en die cinematic eye van Mani daar, wat besig is om te ploeg met die wind wat waai en die tolbosse en daai stunning oor van haar en oom Limpie, die patriarg wat daar aan die agterkant. Those images, the way he presented her, I think he understood sexy. Wat hy byvoorbeeld met Marius en Grete reg gekry het in The Fourth Reich. Ons het nog nie daai ding, ons is ongemaklik. Almal van ons, hier is nie 'n teregwysing nie, mense, dit is, ek vra my net vra daaroor. Sexuality certainly is something that we can be perhaps a little bit more comfortable with. Ek wil 'n laaste paadjie hier loop op die ballade. Vir jou as kunstenaar, jy moet sit die lirieke daar op YouTube en dan in die Afrikaanse teks, in deel van die onderste gedeelte van die beskrywing, vervang jy dan die vloekwoorde met sterretjies. Ek neem aan dit is om by YouTube verby te kom. Maar in die lirieke wat jy sing, sê jy die woorde voluit, en in die onderskrifte, die Engelse vertaling in die onderskrifte, is daar ook geen sensuur nie. My vraag is, voel jy as kunstenaar gesensureerd deur iets soos YouTube byvoorbeeld? Dis eienaardig dat jy my nou daarop wys, maar kyk wat daar gebeur het is, die digital distribution word dan nou deur Kuleski behartig. En hulle het al daai detail vir my ingevul. So jy weet, ek is nie eens bewus daarvan nie. I didn't go and double check it again or anything like that. Ek is letterlik die produk, soos wat ek dit gesien het, die artistieke gedeelte daarvan het ek oorgehandig en hulle die ingestion, soos wat hulle dit noem, het hulle beheer. So, jy weet, dit maak nie vir my, dit is nie skade nie. Natuurlijk as ek 'n keuse daarin gehad het, sou ek net gesê het, keep it as it is, jy weet. So, ek weet nou nie of dit regtig 'n antwoord is nie. Dis 'n verskriklike interessante antwoord, want die vraag is, voel jy gesensureerd dus nou deur
die Koleskies, en ek verstaan nou, julle het 'n bepaalde verhouding, maar omdat hulle dit dalk moes doen, terwille van YouTube, voel jy as oorspronklike kunstenaar dus iets negatiefs daaroor? Nee, ek voel nie in my wese gekrenk of enigiets is dit nie. Nee, en ek dink, soos enige iets, parameters, obstructions are good. You get to kind of determine where the lines are. And I think for artists, they constantly have to see where are those lines. So as ek dink aan Lars von Trier se The Five Obstructions, wat hy vir die regisseur sê, okay, jy gaan nou die doen, maar ek gaan vir jou baie besliste parameters gee, van hierdie mag jy doen of jy moet dit so doen, en ek dink daai goeders is goed. As jy jou aanbod maak vir Apple Music byvoorbeeld, jy weet, hulle wil dit in HD hê, hulle wil dit 1920, 1080 hê, jy weet the dimensions, the aspect ratio, so there's some sort of a standardization that takes place, so dat ons almal kan saamspeel. And that's fine and good. En ek dink dit kan aansluit met die temas wat ons vandag bespreek, jy weet. Wat sosiale kontrak is eintlik maar die ding wat hier aangaan, nee. Dis reg. Waaroor stem ons in die breë saam? Kom ons het 'n stel kodes wat soort van implisiet is to the terrain that we are engaging with, and we can more or less agree that, you know, we're going to be fine. Propriety is maybe the word, yeah. Die nuwe sosiale kontrak wat ek dink besig is om te ontstaan, is dus hierdie cancel culture. Hoe raak dit jou? Voel jy bang daarvoor? Voel jy dat dit jou raak op een of ander manier? Ek bemoei myself nie eintlik daarmee nie. Hier is miskien 'n bietjie van hoe ek my posisie kan probeer verwoord. Om terug te kom na die vorige punt wat ek en jy gemaak het, as daar ruimte daarso is, we can have fun with it, and we can even together explore the boundaries thereof, and then we can turn it into a wonderful and lovely joke. En dit is waar ek inkom. Ek, as 'n kunstenaar, ek gaan soek uit wat is permissible, wat kan 'n mens sê, hoor my lied, en ek het die vermoë om daai postulate op hulle kop te draai. En hopefully... En met humor. And hopefully with a sense of humor, ja. Want daar's vir my wel iets daarin, dat solank as daar humor 'n bietjie daarin sit, sonder dat dit skerp en afkrakende humor is, nou ja, dan kan baie dinge gebeur, nê? Nee. Ja, ek nou aan twee dinge, there's a little bit of a brain fart that's happening here, want ek nou 'n klomp dinge tegelijkertijd. Ek het probeer dink aan 'n quote wat, jy weet, bloot, as 'n klomp quote. Ek kan nie die eerste een onthou nie, maar die tweede een that comes to mind is a gentleman is somebody who knows how to play the bagpipes, but doesn't. And meaning to suggest that hy ken die spelreëls, hy kan iets doen wat nogal aardig kan wees, and if appropriated correctly. Like, kom ons dink nou by die tattoo in Edinburgh, you know, 10,000 bagpipes together. You know, there's a moment for that, and it is something awe-inspiring, right? Maar ek wil nie noodwendig wakker word op 'n maandagoggend met 'n ou wat dubbelsak speel. Ja, dis 'n pragtige metafoor. Ek dink dit is die punt daarso, is ken die spelreëls, wees sensitief vir waar jy moontlik aanstoot kan gee, maar kom ons wees ondersoekend daaroor, en ek dink dit is kom ons dink omarmend daaroor, as opposed to jy wil die hand forceer en jy wil hê daai ou moet homself positioneer, en ek sê dit baie loudly, vir my is dit nie altyd so self-evident nie. Ek hoef en moet my ook nie, ek dink ek gaan aanstoot neem as jy my forceer
om te gaan, okay, maskertjie, geen maskertjie nie, Black Lives Matter, no Black Lives, all lives matter, en wat ook al. As julle ouens, julle self wil besig hou daar so met die goeders, go knock yourself out. Maar my posisie as mens is om te kyk na hierdie goeders, hoe dit uitspeel. Dus, dit klink nou baie arrogant om dit te sê, maar ek is ondersoekend ten opsigte van myself, en dan is ek ondersoekend oor ons as 'n groepering mense. Dit is my liefde vir sosiologie en filosofie en daai tipe van goeders. It's like, what are we doing here? Jy weet, so ek probeer daarna kyk amper for its phenomenological value. Maar so Neil, die vraag daar is, dis wat ek jou hoor, wat jy sê is, daar's vir jou geen, nou hier in 2020, waar ons in September 2020 is daar geen grens vir jou aan wat 'n cancelling van iemand sal regverdig nie. Dink jy iemand kan iets sê wat dit sou regverdig om so 'n persoon te sensureer? Iemand wat racial slurs in sy aanbod het, I don't think that's a good thing. I think you can do better than that. Ek dink jy kan ongeag van jou persoonlike oortuigings en wat ook al, kom speel, ons is almal saam in die sandpit, so be mindful of the words we keep, right? Ek vereis dit eintlik van mense. Maar die teenpool daarvan is zeer sekerlik dan ook waar. Ek kyk na sosiale media en ek wonder baie oor die tipe mens wat so uitgesproke raak op sosiale media, en militant nogal, jy weet, ek unfriend sommer onmiddellik hierdie mense, want sis en so, en my benadering daartoe is, want ek weet nie hoeveel mense nou regtig oog gooi op wat ek doen en hoe ek dit doen nie. Ek weet daar is klomp mense op van die blaaie. Ek filter hulle glad nie. Jy weet, so dit is al aan my uitgewys deur hierdie soort van PC-polisie, maar Neil, is jy bewus van die feit dat daar ouens is met verregse sensibilities wat op jou blad kommentaar lewer en wat ook al. Ek maak nooit uitsprake wat ek voel ek moet moderate nie. Ek verkies om dit nie te doen nie. Maar ek hoop in my aanbod, as kom ons sê dan nou maar mens wees, en die goeders waaraan ek belangstel en wat ek sexy vind en wat ek snaaks vind, ek het meer veld te wen deur daai ouens bloot te stel aan my manier van dinge doen, as om militant te wees en sê, okay, bugger off, jy weet, jy nie sis en so nie. As ek wel so iets teekom op my blad, wat aanstoot gee, of wat ek vermoed kan aanstoot gee, dan modereer ek. Maar ek probeer om nie eers in daai tipe van temas of onderwerpe te engage nie. Ek het ook eerstehandse ervaring van mense wat, saam met kollegas waarmee ek gewerk het, wat van hierdie groot, kom ons sê multinationals, wat iets kwyt raak, jy weet, in 'n stupid oomblik, en die volgende dag is hulle van stel af. Hulle is they gone. Ja, so daar is hierdie oorsensitiwiteit, wat ek sien dit as 'n oorsensitiwiteit. En miskien moet hy maar uitspeel, en hopelik kom ons aan die ander kant daarvan, miskien deur voorbeelde, deur mense wat kan sê, wow, hang on, kom ons kyk nou net bietjie hierna met tong in die kies. Ek het byvoorbeeld met Goue Graal, toe ek nou die skrywe daaroor, en toe gaan ek, okay, I'm gonna self-identify as this. Ek gaan so breed as moontlik eers daaromtrent dink. I'm celestial, then I'm Afrikaans, want dit is hoe ek hom ingekry het, my wêreldsbeskou, daai ding is vir my gevoer, my wêreldsvisie is in Afrikaans geskep. Then I am African American, bona fide. Ek het 'n paspoort wat wys, ek is African American. Well, ek het dual citizenship, but born in Africa, and I've also got American nationality. Dan gaan ek African American, celestial Afrikaans, African American, transgender het ek daarin gegooi. En natuurlik my een chom
Robert Hamblin took offense at that and hy het my gevra, maar hoekom, how dare you and stuff like that. And I say, okay, listen, I'm sort of half made up of feminine and half made up of male, and I'm quite comfortable with that. Want in die song skryf ek die Wit Willem, die mitologie van Wit Willem is in hy laaste hy's 'n tydlose swerwer tussen die hemel en die hel, bebliksemd nes Frik, so word dit oor vertel. Hy het sy ma se luscious tiete, sal baie dit beaam, en as jy fyn luister, Wit Willem is my naam. Die saak is reg. I identify like that. If you have the right to self-identify en daarop aandring, then I'm going to go for it as well. En dit is hoe ek die gate in die postulaat steek. Okay, dan dring ek nou daarop aan, dat as jy met my gesels, you have to acknowledge that I am a celestial, Afrikaans, African-American, transgender, white male from Randfontein with Celtic roots, as far as I can tell. And that's how I go. And so, I'm trying to have fun with it. Maar terselfdertyd, as jy dit sê, ek is dit en dit en dit en dit, terselfdertyd sê jy, maar maak soveel van met al hierdie goed as wat jy kan of wil. Sê jy dit, of sê jy moet hierdie respekteer, al hierdie celestial, Afrikaans, jy moet dit respekteer voor jy moet my praat, of sê jy, ek sê net vir jou wie dit is, maar maak asseblief soveel van daarmee as wat jy wil. Daar sal nie 'n oomblik wees waar Neil Sandilands vir jou sê, jy moet nou sis, of jy moet nou so nie. As far as I can tell, moet jy asemhaal, jy moet intake hê, jy moet kyk na jou ablu, as ons nou regtig kyk na sosiale kontrak 101, dan ons almal piepie en poefie saam, nee. So dit is miskien 'n sinvolle ding om te kyk, hoe gaan ons dit doen, sodat jou stank nie na 'n ander ou toe gaan nie, nee. Kom ons doen dit in 'n soort van, let's agree about that. Jy weet, ek dink dit is publieke restrooms wêreldwyd is nogal tekenend van waar die gedeelde siege van daai betrokke gemeenskap lê. And then, if we're interested in the progeny of the species, dan sal dit lekker wees om so nou en dan te karfoefel. Anders as dit, hoef jy niks te doen. Ek sal ook nie vir jou sê, jy moet nie. In fact, ek sal sê, gaan sorteer jouself uit, wees gemaklik met wie en wat jy is. So, dan kan enige iemand maar vir jou sê wat hulle wil, it's not no skin of my back. Jy maak heeltemal sin. Vir my gaan dit daaroor dat hierdie goed, het sy dan nou celestial of Afrikaans of Suid-Afrikaans of wat ook al, maklik, en om nou jou woorde te verdraai, 'n heilige graal word. Jy weet, dit word hierdie objek wat iemand net nie meer moet spot nie. Daar is nie, spot graag en met alles. Dit is weer eens Nietzsche, wat hy sê, Zarathustra, die psychofante, en kom is, nee man, die spoggerol wat ek vir jou kan leer, go, bugger off, gaan sort jouself uit, en wanneer jy jouself uitgesort het, moenie na my toe kom nie, I will find you, if I need, kind of what. Maar dis heeltemal die teenoorgestelde van doktrine, hier so is hy nou, en so sal dit wees, en wat ek al, but die Goue Graal dan, in daai opsig, is meer 'n soort van 'n tong in die kies, kyk na alles wat om my gebeur, en sê, okay, but if you are going to be fundamentalist about those positions, dan gaan ek nou komies, I'm going to be fundamentalist about this position. En moenie met my fok nie. This basically what Willem say. If you've got a right to do that, then so have I. And hopefully, in that, I expose the preposterous nature of that. Ek gaan afstap van ballade af, ons tyd loop uit. Laaste vraagie, wat in die trappe van vergelyking gaan agter op jou kop aan in die video? Dis die ontology of that is toe ek the 100 gedoen het. Toe ek en Jason Rothenberg
by die creator is, toe ek en hy 'n gesprek en hulle wou aanvanklik gehad het ek met hierdie mitologiese the flame keeper. Ek hou die soort van mitologie van die grounded people, hou ek lewendig. Yeah. So they wanted some sort of a mystical guy en hulle wou hom aanvanklik met hierdie lang dreadlocks en toe sê ek vir hom, nee, let's go completely the other way. How about we shave my head en ek het die codex van wie hierdie mense is. Dit is 'n tipe van 'n hieroglief, 'n tattoo, if you will. Sit ek dan op my agterkop. And he loved the idea. And, that's how, that was the visual presentation of that character, Titus, as the flame keeper. So there was 'n bietjie van 'n terug-echo daartoe. En ek het vir my ma gevra, want ek is nogal 'n man van die woord, as ek dit nou so kan uitdruk, which has got nothing to do with doctrine. Dis net die woord, dis 'n bietjie Wittgensteinian philosophy, die woord maak enige roete oop. En as jy, ek dink dit is wat hy ook gesê het, as jy die probleem kan artikuleer, reg, met 'n gegewe diskurs, dan is dit implisiet dat jy ook die oplossing terug kan vind. Jy verstaan. So, die woorde van die sang, het ek vir my ma gevra om sommer met 'n koutjiepen op my kop te skryf. Jy weet, net die opening, want dis die mag van die moontlikheid. Jy weet, die opening van die sang, so ek gaan 10-4 Kopperaal van die Noord-Transvaal, Frikkie was die bang, yes man, en dan kring dit so verder uit. En dit, so dis my ma se kunswerk op my kop, en ons het 'n kiekie daarvan geneem, en toe kyk ek so na die kiekie, toe dink ek waaragtig alles in die kiekie is nou deur my ma gedoen. Sy het my hare gesny met 'n ou skeerdertjie. Sy het die woordjies so op my kroon geskryf. Sy is nogal kunstig. En dan het sy die dingetjie met die oogies en die neus en die lippies, sy het hom gemaak ook. En sy het die kiekie gesny. So, dit is En dan weer eens die vele vlakke hiervan, nee. Die vele vlakke daarvan. So die kiekie wat jy online sien, daai klein thumbnail, wat die agterkop is, dis alles Vicky Sandilands. Dis my ma. Sy het alles in daai ding gedoen. So dit was vir my net 'n soort, it's a private pleasure, if you will, dat ek my sussie en my ma kon bytrek. Dit bring my eintlik by my oorgang hier. So in die onderhoud met Hanlie Retief in rapport, sê jy hoop om eendag 'n kind te hê. Sal jy 'n kind anders grootmaak as wat jou ma jou groot gemaak het? Ek is 'n kleinsman in daai opsig. Ek hou van die familial verbintenisse. Jy weet, om 'n oom te wees, om 'n ouboet te wees, om 'n kind te wees, en die wisselwerking wat in families bestaan. En ek dink daai goeters is daar so vir ons om oplossings, hulle is van geweldige waarde. 'n kind, kom ek stel dit vir jou so, dit is nie soort van asof ek nou gaan soek en ek het nog nooit gedink om, jy moet nie kinders hê om te sien of jy kan nie, maar ek voel confident dat daar minder geraas by my is, wat ek dan noodwendig aan 'n kind sal oordra. Ek dink ek kan met 'n redelike mate van sekerheid die bietjie wat ek weet sinvol vir 'n kind gee. Ek kan ook my eie tekortkominge kan ek op 'n manier ek kan dit aanbied, jy weet. Ek kan sien hier is 'n bietjie, hier's krakies in die veneer, maar daar's baie minder geraas in my eie kop. Ek lewe baie gemakliker met myself saam as wat ek al voorheen sê. Ek kan dit vir jou sê, and I'm not saying that as like a fucking miracle or anything like that. Miskien is dit by design. Jy weet, kom 'n mens net by daai punt uit van, okay, ek verstaan nou dit omtrent myself. Ja. En ek voel confident met waarmee ek toegerus is,
that I can explore that as well and hopefully surprise myself. En om dit dan presies daai wysheid, wysheid, oor te dra dan aan 'n kind. Or to get out of the way, you see, because if something is intact and perfect, it perhaps doesn't require your interference. Al wat ek vir jou kan sê, is gaan heen en gaan maak die kind se naam Karatjes. Dankie dat jy saam met ons gekuier het en maak lekker. Dankie vir die uitnodiging en soos my vriendin Pauline Gitter, julle kan haar gaan opkyk, sy maak hierdie amazing paintings van beeste. En sy het vir my die volgende geleer: never sweat your exits. Goeie. Dankie dat jy geluister het na nog 'n episode van Wat 'n Vloekwoord. As jy op Facebook is, sluit aan by die vloekgroep by facebook.com/groups /vloek. Ek herhaal facebook.com/groups /vloek. Ek is Gerhard van Huyssteen en onthou, as jy moet vloek, vloek vrolik, vloek vriendelik en vloek altyd in klein letter. Gekruide taal.